kom maar af is. Soos oor. Ek hoor ou het my gestam. Ek is ook nog wat woorde van my te sê. Ja, wat ek so raad. Is my kake wat bietjie seer is. My buik gaan nie weer regkom. As hy afgeskryf. Waar is hy nie? Niks weer nie. Waarvoor is hy dankbaar vandag? Wat ek lewe. Daar is baie mense wat nie kan lewe vandag. Ek kan dink, dank het allemaal vir my positief staan, achter my staan. En dat hulle weet, daar gaan iets goed gebeur. En dat nie weet, dat gaan nie. Net, dat gaan net leen. Hy gaan beter ons.